Die rede hoekom ek nie met digitale bemarking begin het in die begin toe ek daarna gekyk het nie. Eerstens het ek gedink dis 'n SCAM. Tweedens, ek is nie so goed in Engels nie. Ek was bang om in Engels te praat en ek was bang ek kan nie die training reg volg en verstaan nie. Maar dit het my bietjie teruggehou en toe ek nou later my huiswerk begin doen het, het ek gesien, okay, die training is in Engels, maar jy kan hierdie in Afrikaans doen. It's up to you, it's your choice. Okay, maar nou het daar hierdie amazing ding gebeur. Ons kan nou die training in Afrikaans ontvang, in ons eie taal, wat dit soveel makliker maak. Dis nie net training nie, dis daai training tot next level waar hulle vir jou alles verduidelik in Afrikaans. Hulle gee tot vir jou motivering. You name it, it's there. As jy enigstens bang was om in Engels te leer, maar jy kort daai ekstra inkomste en jy sien jy kan in Afrikaans leer, videoetjies kyk en volg, dan is hierdie perfek vir jou. Comment net vir my onder "wenspan". Ek gaan vir jou presies wys hoe jy dit ook kan doen.